Dis ons eerste koue Sondag, nê? Ons het gedog as gevolg van global warming gaan ons nou nie meer winter hê in die Oosrand nie. Maar toe kom die winter weer, nê? Net so in ons lewens is daar seisoene. Almal van ons wat hier sit, is in 'n verskillende seisoen dalk in jou lewe. Ons sien die woord van God leer ons hoe om deur al hierdie seisoene te gaan. Maar ek en jy moet besef dat daar is 'n tyd van winter en daar is 'n tyd van somer. Daar's 'n tyd wat ons vrug moet dra. Daar's 'n tyd wat die Here dinge wil afsny. Johannes 15, die Here het met my gedeel, met ons leierskap ook. As ons wil groei sien, is daar ook baie keer 'n tyd van snoei. Julle dit geweet? Want die Here wil hê dat ons meer vrug moet hê. So sê bietjie, vat bietjie so jou hart, sê Here, as daar dinge is wat moet uitgesny word, sny bietjie in hierdie wintertyd. O, die kerk is stil vanmôre, niemand wil gesny word nie. Die snoei is seer, nê? Dis nie altyd lekker nie, maar as ek en jy wil meer vrug in ons lewens hê, dan moet ons hierdie gebed kan bid en sê, Here, sny bietjie daai ou takke, daai droë tak. Daai droë tak wat nou nie meer vrug het nie, sny hom bietjie af. Daai dinge wat ek weet wat nie vir my vrugbaarheid bring in my lewe nie, Here knip bietjie af. Kan ek sien is daar mense wat sê Here knip bietjie af. Nou nie sê. Is dit belangrik dat daar eenheid moet wees in die kerk? Is dit belangrik dat daar moet eenheid wees tussen boeties en sissies in die kerk? Julle moet my nou help vanmôre. Onthou hierdie pastoor preek nie alleen vir al ons besoekers nie. Julle moet hom help. Is dit reg? In hierdie kerk moet daar wat? Eenheid wees, want God sê sy gees is een, en daar waar die kerk een word, een taal, een gees, een doop, een God, een Jesus, een roeping, wat gebeur? God sê, ek seën dit. God se seën rus op eenheid. Amen. Wat wil die vyand doen in die kerk? Hy wil verdeeldheid bring. Maar God sê, ons moet een wees, een van hart, een van gees. As hy sê beweeg, dan beweeg ons saam as een. Amen. Dan sê hy verder, dit is een liggaam, een gees, soos julle ook wat geroep is. Waaroor gaan die roeping? Eenheid. En dit is wat ons moes doen. En ons moes so saam met mekaar geloop het, die een so van die ander ene af. En weet julle wat dit gedoen het is, ek kon nie net besluit ek gaan na hierdie kant toe nie, want ek was teruggeroep. Jy sien die roeping is soos hierdie tou. Jou roeping is 'n hoop vir jou in hierdie wêreld. Daar gaan baie tye in jou lewe kom wanneer jy nie duidelik kan sien nie. Daar gaan tye van storm kom wat die vyand wil gebruik om jou weg te vat van jou roeping. Maar weet jy wat, as jy net jou roeping kan vasmaak vanmôre, dan raak dit jou hoop, dit raak jou redding. Jy sien, want ek kan nie net doen wat ek wil nie. Ek kan nie net gaan waar ek wil nie, want ek is vas in eenheid. So baie keer moet jy nie lei nie, moet jy volg, nê? Want die Here sit mense langs jou wat met jou kan praat. Jou roeping maak dat jy veilig is tussen mense. Partykeer moet ek sê, Louis, dan moet Jannie homself verneder, nê? Want dis hoe ons werk in die kerk. Daar's tye wat jy moet lei, maar daar's tye wat jy jouself moet verneder en sê, Here, my roeping maak my een met hierdie gemeente. Nou, almal van ons in hierdie wêreld, wat leer hierdie wêreld ons? Op hierdie super Sondag wil ons almal Superman wees en Superwoman. Kan ek sien as jy 'n paar Supermans vanmôre? Oom met jou groot pens, jy kan ook 'n Superman wees vanmôre. Maar ons almal wil so lyk, né? Ons almal wil 'n superwese wees. Ons almal wil gesien word wat ons doen. Ons almal wil soos 'n Superman wees, ons almal wil soos 'n Superwoman wees. Ons wil hê mense moet ons kragte sien. Ons wil hê mense moet sien hoe ons dien. Ons wil hê mense moet sien wat ons doen. Hy sê as jy wil eerste wees, moet jy dienskneg wees. Wat vra dit? Ons moet hierdie kuip afhaal en sê Here, ek wil nie 'n superwese wees nie. Ek wil 'n gewone mens wees
En hoe raak ek 'n gewone mens? Ek haal daai kuip af. En hoe het ons pastoor Ronnie ons altyd geleer? Julle wat lank in die kerk is hierso, julle verstaan hierdie ding so goed. Jy sê daai kuip daar. Jy sê my liefie, vanaand maak jy nie kos nie, ek maak kos. Waar sit ons die voorskoot aan mense woord en lewe? Hierso. Ons dra nie kuips in hierdie kerk nie. Ons is nie superheroes in hierdie kerk nie. Ons is gewone mense. Julle pastore is gewone mense. Gewone, ons is nie superheroes in die kerk nie. Ons is mense wat net dien. Dan sê hy verder. Die ander ding is, pastoor Ronnie het ons altyd so gemaak. Hy sê, dis waar jy dit sit. Ek is hier om te dien. Ek is hier om my roeping vast te maak. Ek is hier om, daar waar geleentheid is, pastoor, Renee, Fatima, ek is hier om te dien. Amen. Ons is nie om kuips te dra en te dink ons is belangriker as ander nie.